Ter viering van Nationale Vrouwenmaand wordt vrouwen erkend voor hun werk in die gemeenschap. Dit wordt gedaan door die Proteas of the Valley aangeleentheid. Faciliteer door Welke. Liani, baie welkom. Lekker vanochtend weer samen met jou te kan gesels. Ja, het is baie lekker om met jou te gesels, Rochelle. Vertel ons gauw vinnig, Welke. Wat is dit wat jullie doen? So wat Welke doen is, ons is een nie-winsgewende organisatie wat wil seker maak dat sosiale belegging een werklike volhoubare verskil maak in die gemeenskap. Ons het ook een netwerk van die regeringsorganisaties, honderde van hulle in die Kaapse wynlande, wat saamwerk om een verskil te maak. Hoekom het julle besluit om vrouwen op hierdie manier te vereer? So, tydens vrouwenmaand is die focus dikwels op vrouwen wat al groot sportprestaties gehad het, of wat misschien al die korporatieve leer geklim het, of een celebrity is. Maar daar is soveel vrouwen, ek wil amper sê miljoene vrouwen in die wereld, wat een verskil maak in hulle gemeenskap en nooit raak gesien word en eers voor dankie gesê word nie. Hierdie vrouwen wat ons kies en vereer, begin dikwels huil oor die eer wat hulle kry, want dan sê hulle, niemand het nog ooit vir ons dankie gesê nie, of niemand het al ooit so na ons gekyk as 'n held nie. So ons het besluit, kom ons vereer hierdie vrouwen deur hulle stories te vertel. Dis waar. Hoekom juist die naam Proteas of the Valley? Ja, Protea is een prachtige blom as mens na hom kyk. Ja. Maar wat min mense weet is dat Proteas floreer in droë, bergagtige, moeilike omstandighede sal jy 'n Protea aantref. Nou met die sneeu in die Kaap onlangs het jy selfs gesien hoe Proteas blom in sneeu. En net soos die Protea sal hierdie vroue ook floreer en blom in baie moeilike omstandighede. En dis hoekom dit die Proteas van die vallei, Proteas of the Valley is. En dan hoe het julle die vroue verkies? Weet jy, die vrouwe is genomineer deur die publiek. Enige iemand kon 'n vrou nomineer, solank dit iemand was wat 'n verskil maak in hulle gemeenskap en in die Kaapse wynlande bly. En toe het 'n onafhanklike komitee gelees deur al die stories, baie trane gehuil en tissues nader getrek en toe 15 vroue op die ouende gekies. Op watter manier word die vrouens vereer tydens Vrouwenmaand en is daar een of twee stories wat jy graag met ons kan deel? Weet jy, regdeur Augustus maand, wat Vrouwenmaand is, vertel ons die stories van die vrouwen. Ons het prachtige foto's van hulle laat neem, hulle stories opgeskryf en op video vastgevang, wat elke tweede dag gedeel word. En dan ook ontvang hulle een lekker bederfpakkie, wat by hulle huis afgelever word, met allerhande producte en dinge om vir hulle dankie te sê, vir dit wat hulle doen. Gewoonlik hou ons ook een geleentheid waar al gastsprekers is en vermaak enzovoorts, maar natuurlijk kan ons nie in hierdie tye een geleentheid hou nie. So, ja, ons bederf hulle op ander maniere. En ja, as jy nou vrou en vrouwe uit te sonder, is het baie moeilik. Maar, die een vrou, Elizabeth Arendse, sy is blind gebore en sy het epilepsie gehad as 'n kind. En ten spyte daarvan, het sy self so opgewerk van loopbaan en beroep tot beroep, dat sy is vandag die telefoon operateer by Parel Hospitaal en sy doen gemeenskapswerk in haar vrye tyd. Sy het 'n sopkombuis begin in lockdown. Sy gee terug aan die gemeenskap, sy word woon werkswinkels by. Sy vertaal self die notas in braille in, net om onsself te verbeter in gemeenskapswerk. Sy wil net nie ophou om terug te gee aan die gemeenskap nie, en dit ten spyte van al die terugstand wat sy het. Sy is 'n enkel ma, maar sy het 'n glimlag op haar gesig en sy wil net aanhou teruggee. Liane, hierdie vrou se storie is so inspirerend en ek dink veral in die tyd waar ons nou in leef, kyk mense so vas in jou omstandighede en dan is dit lekker om sulke great stories te hoor. Waar kan mense julle volg? So ja, mense kan gaan kyk op Welke se Facebookblad en Instagram page en hulle stories gaan kyk daar. Elke tweede dag word 'n video gedeel of jy kan teruggaan en die vorige's gaan lees en luister en ek kan jou waarborg, dit gaan jou hele dag maak elke keer as jy daai storie gekyk het. Wow, Liani, baie dankie en dankie vir die sonskyn wat jy is. Dankie, Rochelle.